Hierdie week se Veldfokus episode is 'n absolute applous trekker. 'N Slangarend sluk sy maaltyd heel in. Twee muishonde is in 'n dodelike stryd gewikkel, terwyl 'n gelukkige luiperd amper met 'n spesiale 2 vir die prys van 1 aanbieding wegkom. Goeienaand en 'n hartlike warm welkom by vanaand se aflewering van Veldfokus. Ek hoop jy is gereed vir 'n baie besonderse episode, want hierdie week se inskrywing skitter van kleur, aksie en skoonheid. Ons eerste inskrywing kom van Trevor Butler, wat 'n bruin slangarend by Onderzabi afgeneem het. Soos blits gryp die arend 'n groot slang, en sonder om te aarzel of selfs seker te maak die gedierte is dood, sluk hy die reptiel heel in. Met daardie swart kantjies om die skubbe, lyk dit of dit moontlik 'n Mosambiekse spoegkobra kan wees. Maar hy mors in elk geval geen tyd om dit in sy maag te kry nie, en al wat oorbly is 'n wriemelende sterpunt voor die voël homself uit die voete maak. Die skerp geel oë in hierdie foto's is kenmerkend van die spesies, asook sy groot kop en veerlose bene wat dit maklik maak om hom in die veld uit te ken. As spesialis slangjagters verskaf die dik skub op hulle bene 'n mate van beskerming teen hulle giftige prooi. Ons volgende inskrywing kom van Mitsi Visser. Nou, die agtergrondstorie hier is dat Mitsi 'n groot luiperdmannetjie dopgehou het wat 'n rustige slaapie in die gras gevang het, toe die klank van kletterende horings skielik die vrede versteur het. Die luiperd neem onmiddellik sy jagtershouding in. Onder normale omstandighede sou enige dier hom duidelik op so 'n oop terrein raak gesien het, maar die twee rooibokramme is so op hulle bakleierry gefokus dat hulle totaal en al onbewus is van die doodsgevaar waarin hulle verkeer. Die luiperd lanceer homself tot in die middel van die deurmekaarspoel. Kolle en horings en kloue verdwyn feitelik alles in 'n stofwolk. En die rooibokramme se horings gevaarlik naby daaraan om hom soos dolke te deurboor. Hy gryp die een rooibok aan die nek en anker sy een klou aan die ander een se kop. Die tweede een ontsnap net uit die doodse klou, maar sy skermmaat is nie so gelukkig nie. Tegnies was daai 'n geveg tot die dood, maar met 'n bietjie van 'n kinkel in die kabel. Luiperds word nie gewoonlik so 'n maklike maaltyd op 'n skinkbord aangebied nie. En in 'n wêreld waar kos maar skaars is, is hierdie relatiewe moeitelose jag tog baie welkom. Hy kyk die kamera aan asof hy wil sê, ek weet, ek was gelukkig, hè? En dan sleep hy sy feesmaal na 'n meer beskutte plek. Dit lyk of witkwas muishonde ook 'n voorliefde het vir gevegte wat al hulle aandag verg. Nou in hierdie geval is die jagter wat ongesiens nader gesluip het, nie 'n luiperd nie, maar Cecile Uys en haar kamera. Witkwas muishonde bly gewoonlik alleen loop en of in pare, maar sal soms in klein kolonietjies van verwante mannetjies en wyfies saamwoon. Hulle is gebiedsgebonde, so hierdie geveg het heel moontlik uitgebreek toe twee territoriale mannetjies mekaar langs pad raak geloop het. Gevegte word meestal vermy deur belangrike gebiedsgrense met hulle reukkliere te merk, maar duidelik het een van hierdie mannetjies hom glad nie aan die geurende padtekens gesteur nie. Die manier waarop hulle oor die grond rondtol, laat dit lyk of een van hulle nou-nou 'n neus gaan verloor. Vir 'n spesie wat gewoonlik baie skie is, is dit regtig buitengewoon dat hulle so gefokus is dat Cecile so naby aan hulle kan kom, sonder dat hulle eens vinnig in haar rigting loer. Het jy geweet witkwas muishonde sal dikwels hulle gate met grondeekorings deel? Dis wedersyds voordelig vir beide spesies omdat hulle mekaar waarsku as daar roofdiere in die omtrek is. Ek gaan hierdie week se episode afsluit met 'n asemrowende foto wat Matt Kirkman ingestuur het. Dit lyk amper soos 'n skuimende oseaan, maar in werklikheid is dit 'n sonsopkoms bokant die wolke wat hy vanaf die boopunt van die Drakensberg se platoorand geneem het, by 'n gedeelte wat die Orrelpyp Pas genoem word. Ek is bevrees die tyd het ongelukkig uitgeloop, maar voor ek waai, kom ons kyk gou na die vakansieprys wat hierdie maand op die spel is. Wen jou deel van R300 000 deur vir die Veldfokus kompetisie in of die foto of die video kategorie in te skryf. Ons Veldfokus kampioen vir Augustus maand wen 'n wegbreek na die Fairview Hotel. Hoop die res van jou aand is baie lekker en ek sien uit na volgende week wanneer ons 'n hele nuwe stel opwindende inskrywings met jou gaan deel. Tot dan, stuur jou gunsteling foto's en video's na info@5050.co.za.